Frans Luduke het 4 veranderings en een positionele skuif gemaakt aan die boelspan wat tijdens hulle vorige Super Rugby wedstrijd teen die Lions klei gedrap het. Victor Matfield en Paul Willemse draf op slot uit en Andrei Pollard begin op losskakel na sy uitstekende debuut vir die Springbokke teen Skotland. In die gewone voorrotasie ruil Werner Kreer en Marcel van der Merwe plekke. Grant Hutting moet plek maak vir Matfield op slot en skuif naar de achterkant van die skram. Matfield is opgewonden om zelf deel van die span te wees en oor Andrei Pollard se insluiting. Andrei was fantastisch geweest bij de U20 Wereldbeker en ook laatste week vir die Springbokke. So is fantastisch om hem in die span te hê. Hy het ook gereageer op Kusatu se ongelukkigheid met sy skrampet en beweerde racisme in die Springbokspan. Ja, ek het my EFF hoedjie op vandag. Nee. Ek dink die Springbokke is het trotse Suid-Afrikaners. Ons een van die mikpunte by Springbok ons altyd hoop vir ons land te gee. Die Bulls pak die Stormers saterdagmiddag net na 5 op Nieuweland. Die Sharks se direkteur van rugby, Jake White, het 'n reuse 7 veranderings aan sy beginspan gemaak. Die drie bokke in die voorry gaan nie in die beginspan uitdraf nie. Bismarck en Jannie Du Plessis kry 'n blaaskans na 'n swaar werklas die afgelope paar maande, terwyl Tendai Mtawarira hier nog herstel van sy besering. Laurens Adriaanse, Kyle Cooper en Dale Chadwick is die nuwe voorry. En dis net Marcel Coetzee wat sy plek in die lostrio behou, met die terugkeer van Ryan Kankowski en John Dysel wat as kaptein gaan uitdraf. En die Du Plessis broers gaan die wedstrijd in Bloemfontein van die plaasvervangerbank af dophou. White sê die Sharks het beweegruimte in die toernooi. Het gee ons 'n kans om ons Springbokke te rus, het gee ons 'n kans om ons diepte te sien, het gee ons 'n kans om kombinasies uit te werk en meer belangrik, het gee ons 'n kans om ons voorbereiding te doen vir wat kan miskien nog 3 games wees na hierdie game. Die Sharks en die Cheetahs pak mekaar om 10:07 saterdag aand op die Vrystaatstadion.